Efesiërs 4 vers 25 tot 32. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vatkans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet die harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien, dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. En moedie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie, moenie vloek of skel nie, moet niks uit selfsug doen nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Hier in Efesiërs 4 vers 25 en verder kom gee Paulus vir ons 'n klomp riglyne vir 'n gelowige lewe, vir 'n nuwe lewe, die nuwe lewe wat ons nou in Christus het. Hy sê, ons het die valsheid afgelê, daarom moet ons die waarheid praat. Dis verskriklik belangrik. Gelowiges moet die waarheid praat. Ons moenie leuns vertel nie, want die duiwel is die vader van die leuns. Ons moenie hom volg nie, nee, ons moet die waarheid praat met mekaar. En dan sê hy, wanneer jy kwaad word, ja, dan gaan tye kom wanneer jy kwaad raak. Moet dan nie sondig wanneer jy kwaad raak nie. Moenie dinge in woede doen nie. En dan sê hy, baie belangrik, moenie 'n dag kwaad afsluit nie, want dan gee jy die duiwel vatkans. So, maak vrede, sorteer die dinge uit voor die dag verby is, voordat jy gaan slaap. En dan noem Paulus nog 'n eienskap waarin gelowiges uitgeken kan word, en dit is die taal wat hulle gebruik, die woorde wat hulle sê, die dinge wat hulle praat. Daar is krag in jou woorde. Daarom sê Paulus, vuil taal moet daar nie uit ons monde uitkom nie. Ons moet net praat wat goed en opbouend is. Ons moet dinge sê wat vir die hoorders, die ouens wat ons hoor praat, positief goed is. Moenie vloek of skel nie, moet niks doen wat sleg is nie. Dit is so belangrik dat ons sal let op wat ons sê. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar, skryf Paulus, en vergewe mekaar soos God ons ook in Christus Jesus vergewe het. So in plaas daarvan om lelike dinge te sê, lelike woorde te gebruik, kom ons praat opbouende dinge. Kom ons sê goeie goed van mekaar. Kom ons bly liewer stil as ons nie iets goeds kan sê van iemand anders nie. En kom ons vergewe mekaar, want God het ons vergewe. Here, help vir my om deur dit wat ek sê, U te eer. Help vir my om nie negatiewe, lelike dinge te spreek nie, maar om positief lewe te spreek oor ander mense. En geef my die krag om te vergewe wanneer ek te na gekom is. Want U het my vergewe. U het al my sonde vergewe. Daarvoor loof ek U. Daarvoor roem ek U groot en heilige naam. Amen.